Die natriumkathode van 'n fotosel word met ultraviolet lig bestraal. Die ammeter registreer 'n stroom. Watter verandering sal die ammeterlesing verhoog? Die korrekte antwoord is B. Kom ons kyk na die verkeerde opsies. A. Gebruik 'n dunner natriumkathode. Nou die dikte van die kathode het geen invloed op die fotoelektriese effek nie. So A is verkeerd. C. Verhoog die frekwensie van die ultraviolet lig. As ons die frekwensie verhoog, beteken dit daar is meer energie, maar dit beteken nie daar is meer fotone nie. En onthou, fotoelektrone word vrygestel in die verhouding 1:1. Vir elke foton wat die metaal tref, word 1 fotoelektron vrygestel. As die intensiteit nie verhoog nie, gaan die aantal fotoelektrone nie verhoog nie. Met ander woorde, C is verkeerd. En dan D. Vervang die natriumkathode met 'n kathode met 'n laer arbeidsfunksie. Al wat dan gaan gebeur, is dat die maksimum kinetiese energie van die vrygestelde fotoelektrone gaan verhoog, maar die aantal fotoelektrone gaan konstant bly. Met ander woorde, D is ook verkeerd. Die intensiteit van die lig bepaal hoeveel fotone per sekonde op die kathode val. As die intensiteit verhoog, val daar meer fotone per sekonde op die kathode. Meer fotone per sekonde beteken meer fotoelektrone word per sekonde vrygestel en meer vrygestelde fotoelektrone beteken meer stroom en dit verhoog die lesing op die ammeter.